Saam met my oop te maak, ons lees uit Rigters, die 6de hoofstuk. Rigters, die 6de hoofstuk. En ons gaan die eerste 16 verse met mekaar saam lees. Rigters, hoofstuk 6, vers 1 tot by vers 16. Maar toe die kinders van Israël gedoen het wat verkeerd was in die oë van die Here, het die Here hulle oorgegee in die hand van die Midianiete 7 jaar lank. En die Midianiete het die oorhand oor Israël gekry, vanweë die Midianiete het die kinders van Israël vir hulle die slote gemaak wat op die berge is en die gate en die bergvestings. Want as Israël gesaai het, dan trek die Midianiete en Amalekiete en die kinders van die ooste uit en trek teen hulle op, slaan laars teen hulle op en verwoes die opbrengs van die land in die richting na Gaza. En hulle laat geen levensmiddelen, geen skaap of bees of esel in Israël oorblij nie. Want hulle het met hulle vee en hulle tente opgetrek, en gekom so springkane in menigte, terwijl hulle en hulle kamele ontelbaar was, so het hulle dan die land ingekom om dit te verwoes. En Israël het dier die Midianiete baie arm geword. Maar die kinders van Israël het die Here aangeroep, en toe die kinders van Israël die Here aangeroep vanweë die Midianiete, het die Here 'n profeet na die kinders van Israël gestuur, en die het vir hulle gesê, so spreek die Here, die God van Israël, ek self het julle laat optrek uit Egypte en julle uit die slawehuis uitgelei. En julle gered uit die hand van die Egiptenaars en uit die hand van al julle verdrukkers en hulle voor julle uitverdrywe en hulle aan julle gegee en hulle land aan julle gegee. En ek het aan julle gesê, ek is die Here julle God. Julle mag die gode van die Amorite in wie se hand julle woon nie vrees nie, maar julle het nie na my stem geluister nie. Toe het die engel van die Here gekom en gaan sit onder die terpentynboom wat by Ofra staan, wat aan Joas die Abisriet behoort het, terwyl sy seun Gideon juist koring uitslaan in die parskuip om dit te beveilig teen die Midianiete. En die engel van die Here het aan hom verskyn en vir hom gesê, die Here is met jou dapper held. Toe vraag Gideon hom, ach my Heer, as die Here met ons is, waarom het al hierdie dinge ons dan oorgekom? En waar is al sy wonders waar ons vaders ons van vertel het, deur te sê, het die Here ons nie uit Egypte laat optrek nie, maar nou het die Here ons verwerp, en ons oorgegee in die hand van die Midianiete. Toe draai die Here na hom toe en sê, gaan in hierdie krag van jou, en verlos Israël uit die hand van die Midianiete. Is dit nie ek wat jou stuur nie? Maar hy vra hom, ach Here, waarmee sou ek Israël verlos? Kyk, my geslag is die swakste in Manasse, en ek self die geringste in my familie. Toe sê die Here vir hom, ek sal met jou wees, sodat jy die Midianiete soos een man sal verslaan. Ons gaan net tot daar lees, mag die Here sy woord, ons harte kom seën, dit kom heilig. Kom ek vra dat al die manspersone wat kan staan, kom ons staan, dan buig ons harte voor die Here, dan word ons stil in gemeenskaplike gebed. Hemelse Vader, ons dank U vanmôre dat ons 'n weg tot die troon van genade het deur die kosbare bloed van die Here Jesus Christus. Here, dat ons voor die genade troon van God kan verskyn en Here, dat ons gebed aangehoor kan word. Dankie dat ons as gemeente vanmôre voor U buig en kan buig en weet dat U is die almagtige God. U is die skepper van die heelal. Ons buig in erkentelikheid teenoor U, want daar is niemand soos U nie, Here.
U is hoog en verhewe. Jesaja sê dat U wat in die ewigheid woon, U naam is heilig. En ons aanbid U, Here, omdat U die heilige God is. Omdat U die God van genade en barmhartigheid en liefde en trouw is. Die God van gerechtigheid. En Here, waarvan ons in die woord lees, dat U bestuur alle dinge. Daar is niks wat U onkant kan vang nie. Daar is niks wat U op een oomblik kan betrap, waarvan U nie geweet het en nie van bewus was nie. Niks is buiten U beheer nie. En Here, wanneer die stormwinde om ons waai en dinge gebeur oor die wereld en in ons land en in ons persoonlijke omstandighede, dan weet ons, God is bewus daarvan. Dan weet ons, Here, ons kan in U een toevlug vind, want U is een rots en een bergvesting. U naam sê dat U is een bergvesting voor ons. En ons aanbid U, Here Jezus, U as die eeuwige middelaar, en Heilige Gees, U wat in ons as die kinderse harte woon, ons aanbid U omdat U die drie enige God is. En dank U dat ons as nietige skepsele ons algeheel op U kan kom verlaat. Dank U dat ons kan voorbidding doen. Dank U dat ons kan bid vir ons land en sy mense. Ons het gehoor dat ons moet bid vir die boere en ons wil het graag doen, Here. Daar is so geweldige nood. U sien die verwoesting. U sien, Here, hoe dit van regeringsvlak af aangeblaas word. En ag, Here, soveel dinge is so verkeerd. Die ongeregtigheid is aan die oorkook. Maar ons dank U dierbaar, Here, dat ons weet dat daar een dag sal wees wanneer U gaan terugkom en een einde sal maak aan al hierdie dinge. En Here, dat U in geregtigheid sal oordeel. En daarom wil ons juist kom bid vir die redding van kostbare siele. Want daar is baie mense, Here, in ons land, maak nie saak wat de volk, stam, taal of nasie hulle is nie, wat in die verduisterheid van hulle harte voortleef, sonder lig en lewe en sonder God, wat in 'n ewigheid sal instort om vir ewig verlore te wees. Daarom wil ons kom bid vir geestelike werkers, daarom wil ons kom bid vir predikante en wie dit ook al mag wees, Here, wat die evangelie moet verkondig. Elke lidmaat, elke kind van die Here, wat met iemand kan ontmoet, Here, dat daar een vrymoedigheid sal wees, en dat die salving van die Heilige Geest daar sal wees, om aan iemand die woord, die evangelie woord, te verkondig. Dank U dat ons kan bid, daar is persoonlijke behoeftes ook in die gemeente, daar is baie wat in hartseer en verdriet is, Here, ons bid vir dit, ons bid vir hulle, ons bid dat die Here sal onderneem, en baie dankie dat ons vir die leraarspaar kan bid, Here, dat U vir hulle seën en toerus met krag van bo, terwyl hulle so 'n bietjie rus en uitspan, Here, dat hulle sal weet dat die Here is met hulle. Ons bid vir die kerkraad, ons bid vir die sisters, ons bid vir die jeug, die sonnaskool, elke facet van die gemeente wil ons in die kom toevertrou. Baie dankie, Here, dat ons weet, U het gesê dat die poorte van die doderyk sal die koninkryk van die Here Jesus, die kerk, die gemeente nie oorweldig nie. En ons gee U die eer daarvoor. En nou wil ons vra, seën ons, Here, met U woord, 'n eenvoudige woord, maar spreek tot ons harte, tot die eer van U naam. Ons bid dit om Jesus ontwil. Amen. Nou, lieve vriende, by hierdie geleentheid vanmôre wil ek met die praat na aanleiding van vers 12, waar die engel van die Here, dit is nou die Here Jesus, die engel van die Here in die Oud Testament, met een hoofletter geskryf, is altyd verwysend na die Here Jesus Christus. Sy, en nou is daar een groot theologiese woord, een van sy voorvlees geworde theofaniese openbaringe. Ek gaan u nou nie verveel met die woord nie, maar het sê net dat voordat hy vlees geword het,
een van sy openbaringen in die Oud Testament. En hier is die engel van die Here en hy is in gesprek met een man, een jong man, wat moedeloos die land, die paarskei beveilig teen een klomp Midianiete, wat weer, soos hulle nou altijd maak vir jare, gaan opkom om die land te verwoes, die opbrengst te verwoes. En hierdie engel, hierdie persoon wat nou met Gideon praat, sê vir hom, die Here is met jou dapper held. Nou vrienden, allemaal hou van helde. Ons het toen ons jong was, ons plakboeken gehad met ons springbokspelers, ons helde. En toen ons nog jong was, het ons op school geleerd van ons geschiedenishelde. Ik weet niet of hulle vandaag nog dit doen nie. Rachelkie de Beer en Wolrad Woltemade en allemaal was voor ons helde geweest. En nou het mense ook vandaag hulle helde. Hulle hoef nie eens goeie goed te doen nie. Dan is hulle sommer helde. Hulle leef soms die meest sedeloose en verskriklikste levens diep in sondes. Hulle hoef maar net op een gitaar te vat en op een platform te verschijnen. Te begin ruk asof hulle gif gedrink het, dan is hulle helde vir baie mense. En die probleem is nie allemaal wat dier die mense as helde beskou word, is helde nie. En daarom wil ek met die praat vanmorgen oor die onderwerp gekamoufleerde helde, he, mense wat nie dier die applaus van die wereld en die medailles van die wereld en die toejuiging van die wereld helde is nie, maar wat dier God as helde of as een held beskou word. Baie mense sê ek weer is helde, omdat hulle dier die wereld toegejuig word, en die applaus kry en opgehemel word tot een of ander ster of helde status. En baie van hulle sy helde status het al verskiet, want so een held kan nie staande bly nie. Maar as ek nou vanmorgen met die praat oor gekamoufleerde helde, dan is het eintlik daar die helde wat iets vir God en vir sy saak beteken en doen, wat al kry hulle nie die toejuiging en die applaus en die ophemeling van die skare om hulle nie, eendag deur God, wanneer die Here verskyn om elke een van ons te vergeld na ons leven, na ons werken, of dit goed is of kwaad, soos die woord van die Here sê, vergoed sal word, beloon sal word. Daar is baie helde van die Here wat glad nie deur die samenleving raak gesien word nie, maar wat in die kerk, wat in die gemeentes, wat in die saak van die Here deur God raak gesien word. En ek wil nou vanmorgen so'n bykie met u daaroor gesels. En daar is drie helde wat ek aan u wil voorhou. Ons gaan begin by Gideon, en dan gaan ons kyk na nog een held in die Oud Testament, en op die oude einde sal ons die boodskap afsluit met een held in die Nieuwe Testament. Ek sê weer, dit gaan oor gekamoufleerde helde. Mense wat nie dink hulle is helde nie, maar wat dier God raak gesien is as een held vir sy saak en vir die uitbreiding van sy koninkryk. En daar mag vanmorgen sulke mense wees, wat nie dink, hulle is helde nie, omdat hulle nie dier die wereld as dit beskou word, of selfs dier hulle gesinslede as dit beskou word nie, maar wat toch dier die Here raak gesien word. Nou vir ons held nummer 1 gaan ons nou na hierdie jong man wat ons hier sien in die veld, besig om koring uit te slaan in die wind, en hy is besig om 'n paarskuip te beveilig teen die Midianiete. Want die Midianiete het nou, en dit was natuurlijk as gevolg van die sonde van Israel, was die volk, die Israeliete was hulle oorgegee aan hierdie vijande. En hierdie vijande, maar net soos in die dag waarin ek en jy lewe,
was daarop uit om die land en die opbrengs en die oeste en alles wat daar is te verwoes. En ons het hier gelees dat hulle het die land en hulle het die volk baie arm gemaakt. Want net soos wat hulle nou hulle opbrengs daar gestel het, dan kom hierdie klomp Midianiete, sê die woord van die Here, soos 'n springkantplaag oor hulle en verwoest het alles, sodat daar vir hulle niks oorgebly het van hulle vee en van hulle opbrengste nie. En as ek en jy nou vanmôre daar by hierdie jongman sou kon staan, as ons naby hom kon kom, as ons in daardie toneel kon inbeweeg vanmôre, en ons sou na hom kon kyk, dan sal ons sien, hierdie jongman is diep bekommerd. Ons sal dalk sien dat sy skouers hang. Ons sal dalk sien dat hierdie jongman wat veronderstel is om kers reg op te staan en vier en reg op te staan, sy skouers hang. Ons sal dalk as ons na hierdie jongman kyk, dan sal ons sien, daar is diep trekke van bekommernis op sy gesig. Daar is plooie, daar behoort nie by om plooie te wees nie. Hy is nog 'n jong man, maar hy is vol plooie. As gevolg van al die bekommernisse, dis die frons, een frons na die ander frons. Hy staan daar, hy is diep bekommerd. Want hy staan in 'n land waar hulle geen seggenskap meer het nie. Hy weet dat die Midianiete sal weer op pad. Hy weet dat hulle gaan weer gestroop word. En daar is 'n moedeloosheid by hom, want hy wonder by homself, is dit alles die moeite werd? Ek het nou so hard gewerk vir hierdie tyd tot hiertoe, daar is besig om 'n opbrengs te kom, maar hy weet die Midianiete is weer op pad. Is dit alles die moeite werd? En daar is 'n swaarigheid, 'n donkerheid, wat oor hierdie jong man se gemoed hang. En dan as ons nou daar by hom kon wees, dan sien ons, daar kom iemand anders na hom toe aangestap. Bybel praat van hom as die engel van die Here. En miskien het hierdie engel van die Here wat nou daar gaan sit het, het ons gelees, hom ook eers so gesit en beskou. En toe na hom gestap. En wat hy vir hom sê, is eintlik verbasend. Wat hy vir hom sê, dink ek, as ons daar kon gewees het, sou ons dit nie kon glo wat hy vir hom sê nie. Want hoor wat sê hy vir hom. Hy sê vir hom, die Here is met jou dapper held. En as ons na hierdie jongman sou kon kyk, dan sal ons kon sê, maar engel van die Here, weet nie hoe sien u dat hy 'n dapper held is nie, maar hy lyk glad nie na 'n dapper held nie. Hy het glad nie die postuur van 'n dapper held nie. En ek dink as ons daar sou kon gewees het, sou ons geweldig verbaas gewees het. En dalk was hy net so verbaas, want as ons nou verder lees, dan sien ons, as die engel van die Here vir hom sê, dapper held, hy hoor dit nie eers nie. Die engel van die Here sê vir hom, die Here is met jou. Nou hoor hy ietsie daarvan. Want hoor net wat sê hy verder. Ag my Heer, as die Here met ons is, waarom het al hierdie dinge ons dan oorgekom? En waar is al sy wonders, waar ons vaders ons van vertel het? Hy hoor nie eers dat die engel van die Here sê vir hom, hy is 'n dapper held nie. Hy hoor iets van die Here is met jou en dadelik bevraagteken hy dit. As die Here met ons is, waarom het al hierdie dinge ons oorgekom? En waar is al sy wonders waarvan ons vaders ons vertel het? So al wat in sy gemoed is, is dat dis onmoontlik dat die Here met ons kan wees. Want kyk hoe lyk dit. Kyk hoe gaan dit. Kyk wat verwag ons alweer. Die Midianiete is alweer op pad. En al wat hy sien, is 'n magtelose donkerheid.
Al wat hij ziet is hierdie machteloosheid, waarin hij in zijn volk, in zijn mensen verkeer. Hij ziet niet zwaarheid, hij ziet niet moeilijkheid, hij ziet geen uitkomst niet. Hij wil nie eers hoor dat die Heere is met hom nie. En hij hoor niet eers dat die Heere vir hom sê, jy is een dapper held nie. Waar is al sy wonders, waarvan ons vaders ons vertel het, dier te sê, het die Heere ons nie uit Egypte land uit laat optrek nie sê? En hoor sy machteloosheid wat hij sê. Hij sê, maar nou het die Heere ons verwerp en ons oorgegee in die hand van die Midianiete. Is dit nie hoe baie mense soms voel? Is dit nie hoe jy dalk voel? Is dit nie hoe ons as kinders van die Heere dalk soms voel in die land waarin ons leven nie? Waar is die Heere in hierdie machtelose prentjie om ons? Waar is die Heere? Hoe kan ons sê die Heere is met ons? Kyk wat het ons oorgekom. En dit is hoe hierdie jong man op daai oomblik voel. Maar die Heere voel anders oor hom. Die Heere sê, jy, Gideon, is een dapper held. En nou is het die wonderlikheid om die kant van die Heere te zien, om dit dier die oog van die Heere te zien. Want die Heere sien, die Heere is bewust natuurlijk van hierdie omstandighede, maar die Heere sien in hierdie jongman een potentiaal, een instrument om te gebruik. En as jy nou die geschiedenis later verder sou lees van hierdie verhaal, dan sal jy sien, die Heere het hom gebruik. Die Heere het hom so gebruik dat hy oorwinning gegee het, dat een groot mag van duisende uiteindelijk afgeskaal is tot een mag van, of een groepie eindelijk, van 300 man. Maar Gideon weet niet wat die Heere weet niet. En Gideon sien nie op daai oomblik wat die Heere sien nie. Want wat die Heere sien is dat hier is iemand wat ek kan gebruik. Daar is genoeg in hierdie jongman om deur my gebruik te kan word. Want hoor wat sê die Heere. Toe draai die Heere na hom toe en sê, gaan in hierdie krag van jou en verlos Israel uit die hand van die Midianiete. Is dit nie ek wat jou stuur nie? Gideon hou nogtans vol, hy is geen held nie. Want hy vraag net daarna, ach Heere, waarmee sal ek Israel verlos? Hy sê vir hom, kyk, my geslag is die swakste Manasse, en ek self die geringste in my familie. So, hy verseker die engel van die Heere, Heere, dat hy is bezig met die verkeerde man hier. Ek is uit hierdie swak geslag, Manasse, en van almal in hierdie geslag, staan ek heel onder, heel laaste in die rij. Hy is bezig om een fout te maak. Hy moet na iemand anders gaan kyk, begin by een ander geslag, nie na my geslag nie, en moet nie onder my geslag iemand gaan soek nie, want ek is nog die geringste van het alles. Maar die Heere sien in hom iemand wat hy kan gebruik. Die Heere verseker hom dat ek dink meer van jou as wat jy van jouself dink. Ek kan jou gebruik. Ek sien in jou een dapper held. Want as iets wat die Heere by hom wil voeg, is dit nie ek wat jou stuur nie. Jy hoef nie alleen te wees nie. Jy hoef nie alleen te staan in hierdie saak nie. Jy hoef nie alleen te gaan stry nie. Jy hoef nie alleen te gaan doen wat ek wil hê jy moet doen nie. Is dit nie ek wat jou stuur nie? Ek sal met jou wees. En hy sê vir hom vers 16, ek sal met jou wees, sodat jy die Midianiete soos een man sal verslaan. Nou dink nou net vriende, hier is hierdie jong man. Hy is moeg en hy is moedeloos. Hy sien nie swaarheid. Hy weet van hierdie miljoensende, hierdie swerm van hulle wat op pad is, hierdie klomp Midianiete.
En die Heere sê vir hom, op die ouwe einde gaan hulle allemaal soos een man wees. Soos een man sal jy hulle verslaan. Vrienden, dit is die geboorte van een held. Want uiteindelijk het hy met sy, ek wil sê sy nederigheid, sy gewilligheid, want hy het uiteindelijk gewillig geword, uiteindelijk sy beskikbaarheid, sy bereidheid aangegaan en die Midianiete verslaan. Hy het nie daar omgedraai en gesê, Heere, moet nie met my storiekies praat nie. Gaan hy iemand anders doen nie? Wel, hy het eerst probeer. Maar daar het een besef by hom deurgekom, dat as die Heere my kan gebruik, dan gaan ek my in sy hand stel. En die Heere sê vir hom, gaan in hierdie krag van jou. Nou onthou hy het gesê, Heere, waarmee sal ek Israel verlos? My geslag, ek is van my geslag nog die minste. Maar weet jy wat die Heere sien in hom, die krag wat hy hom sal gee, wat hy hom sal verleen, om te doen wat hy nie kan doen nie, om te doen waarvoor hy nie kan sien nie. So daar die krag wat die Heere in hom sien, is eintlik sy krag wat hy hom sal gee, as hy hom maar net in sy hand kom stel. En uiteindelijk het hy dit gedoen. En ek denk, lieve vrienden, dat kan ek dit met baie respect sê. Soos wat ons toe ons jong was plakboeken gehad, die kinders het ons dit nou nie meer vandag eintlik nie. Want dis nou die televisie en al die iPads en al die goed wat hulle goed mee opzit. As die Heere een plakboek sou gehad het van helde, sou Gideon verseker daarin gewees het. Vanwe sy gehoorsaamheid, sy gewilligheid, sy beskikbaarheid, sy bereidheid. En dis al wat die Heere van een mens vra, om beskikbaar te wees, om bereid te wees, om gehoorsaam te wees, om te doen wat hy van jou vra. En miskien kom die Heere met dinge na jou toe, wat vir jou onmoontlik is om te doen. Heere, hoe kan u dit van my verwag? Hoe kan ek met daar die persoon gaan praat? Hoe kan ek daar die persoon bel? Hoe kan ek vir daar die persoon gaan sê, vergewe my? Hoe kan ek daar die mens gaan help? Heere, hoe kan ek die evangelie gaan verkondig? Hoe kan ek aanmeld vir diens? Wel, die Heere sê, ek sal met jou wees. En dis al wat nodig is, om uiteindelijk te doen wat die Heere sê. Kom ons gaan na ons tweede held. En vir hierdie held, as ons nou by die toneel kon wees, dan sal ons daar by waterstrome en grasvlaktes en bietjie bosserige plekke stelling inneem. En as ons daar kom wees, dan sal ons sien, daar kom weer een jong man. Hy is so 14, 16 jaar oud, maar hierdie jong man is nie bekommerd nie. Hy is nie soos Gideon met fronse en inteendeel, hy sing, hy juig, hy is in blydskap, hy is in diepe dankbaarheid teenoor God. Want hy is 'n digter. En hy is een skaapwachter, en die skape loop achterom, en hy is bezig om hulle water toe te neem, en naar die weivelle toe te neem, dat hulle gevoed kan word. Dis een dankbare jongman, een vrolijke jongman. Maar terwijl hy so loop, is hy salig onbewus, wat daar op sy pa Isaï se plaas aan die gang is. Daar is sy klomp broers op parade, soos ons in die Weermag op parade gestaan het, blink geskeer. Alles is netjies gestryk, die baard is skoon gemaak, alles is skoon, dit blink van boot tot onder.
Hulle staan na parade. Want Godse profeet Samuel loop op en af tussen hierdie klomp broers. Want hy soek een held. Hy soek een koning. Daar moet iemand anders in die plek van Saul gesal word. Tot een held, een koning vir hierdie volk. Maar nou kan jy jou net indink as jy daar so kon gewees het. Hy loop op en af. En hy loop op en af en hierdie profeet skud sy kop. Want hy kry nie die held wat hy gedink het, hy gaan kry nie. En hy vra later vir Isaï, maar het jy nie nog een, is daar nie nog een kind nie? En nou kan jy maar net dink, hierdie klomp broers begin te, hier onderaan te lach en te proes. Ja, David, hy is daar in die veld, maar ons dink nie, hy is die held, en as ons so gedink het, sou hy hier gewees het. Niemand dink aan David as hy held nie, as een koning nie. Hy is nie eens uitgenooi vir hierdie parade nie. En jy ken die verhaal, uiteindelik sê Samuel, laat hom kom. En hy word die volgende koning. Hy word gesalf tot een koning, want God het een koning, een held gesoek, en hy vind hom achter die skape in die veld. Later sien ons hierdie selfe volk in groot moeilikheid. Saul toe nou nog koning. Hulle staan teenoor die klomp Filistyne. Die Filistyne het een held. Sy naam is Goliat. Hy is groter as 'n gewone mens. En hy daag die volk uit. En hy spot met hulle God. Hy soek een held onder die volk, maar daar is geen held nie. Hulle is bezig om te bewe. Hulle rugsak is gepak. Hulle maak reg om te hardloop as Goliat kom. Maar uiteindelik kom hierdie gekamoufleerde held, David, hierdie jong man, daar aangestap. Sy pa het gesê, vat vir jou broers kos. Nog steeds gedink, dis al wat vir hy goed is. Vat vir hulle kos, hulle is op die slagveld. Hulle is die helde, hulle moet veg. Hy weet nie, hulle sit in die tent en bewe nie. En David kom daar aan. En hy ken die verhaal, hy sien wat hier aan die gang is. En hy kan het nie staan dat hierdie onbesneede Filistyn God so verag nie. En niemand dink van hom as 'n held nie. Maar hy weet, want hy het iets geleer van God wat ander mense nie geleer het, en daar agter die skape het hy God leer ken in sy grootheid, in sy almag, en hy weet dat hy kan hom verlaat in absolute vertroue en geloof in God. Dat God sal die oorwinning gee. Dit maak vir die Here nie saak baie of min, groot of klein nie. God sal die oorwinning gee. Dit maak nie saak of die omstandighede soos groot, soos Goliaths en reëse is nie. Hy ken God, hy het God leer ken agter die skape. Daar in die binnenkamer, agter die skape, daar het hy God ontmoet. Hy het 'n besondere verhouding met die Here gehad. Wat daar die ander klomp soldate nie gehad het nie. En jy weet wat gebeur, hy gaan staan voor Goliath. En as Goliath na hom kyk, dan sien ons, die Bybel sê dat hy het hom diep verag. Bybel sê in 1 Samuel 17:43, vraag die Filistyn vir David, is ek 'n hond dat jy met stokke na my toe kom? En hy vervloek hom by sy gode. Hy het hom verag, sê die woord van die Here. Hy sê vir hom, kom, dat ek jou vlees vir die voëls van die hemel gee en die diere. Maar hoor wat sê David vir hom. David sê vir hom, jy kom na my met 'n swaard, met 'n spies en met 'n lans, maar ek kom na jou in die naam van die Here van die leerskare. Die God van die slagordes van Israel wat jy uitgedaag het. Hy sê vir hom, vandag sal die mense erken dat daar 'n God is. Wat nie deur swaard en spies verlos nie. Want die stryd behoort aan die Here en hy sal julle in ons hand gee.
Hij is Godse held, want hij staat in die naam van die Heere. Hij vrees niet. Hij leeft niet in vrees en in bewing nie. Hij weet dat is een groter God als wat enig iemand anders van bewust was. Hij het hom geken persoonlijk. En als ik Davidse leven zo so kon opsom, natuurlijk sê die woord van hier, hy was een man naar die hart van God, maar vrienden, sy hart was deurdring, deur vertrouwen en geloof in God. Want hy het hom leer ken. En soms laat ons so laat hardloop die omstandighede en ons laat ons meevoer en ons emoties is op en af. Maar wanneer ons stil word en voor die Heere buig, dan weet ons kan ons verlaat op God. En uiteindelijk is dit wat jou deerdra. Dat wanneer die ander bewe, wanneer die ander val, wanneer die ander terug hardloop, wanneer die ander in die tente sit en nie wil uitkom nie, dan weet jij, in die gezicht van groot teestand, strijd, spanningen, ziekte, crisis, wat het ook al mag wees, slechte nieuws, rampen, onoorkomelijke problemen, dat jij steeds God kan geloof en vertrouw, want hij is in beheer. Hij is in beheer. Ik lees nou die ochtend in Rigters hoofdstuk 10, toe die 5 Amoritische konings in opstand was teen Josia. Je weet mos, Josia het die land ingeneem. Dit is daai oomblik toe die dag so lang was, die son en maan het gaan stilstaan. Lees ons dat die Heere het dit bestuur, dat daar die 5 Amoritische konings weerspannig was, sodat daar vir hulle geen genade sou wees nie. So vrienden, ons moet ons nie laat omloop en oorloop, door al die gerugte en al die opstand en al die gepraat van wie en wat ook al nie. Dis alles onder die beheer en bestuur van God. En hy weet waarmee hy met hierdie wereld en met hierdie land en met ons, tot in ons persoonlijke hoedanigheid, omstandighede op pad is. Hy weet wat hy doen. En ons kan hom glo en vertrouw. Het is uiteindelijk wat jou held maakt. Wanneer die ander vol vrees en bewing is. Om soos Daniel van ouds, toe hy voor Nebukadnezar gestaan het. En hij gedreig was om te sterven als hij niet die beeld, als hij niet die droom zou verklaren. Opgekijkt het en opgewijs het en gesê, daar is een God in die hemel. Het is wat van jou held maakt. Ander kan jou daak bespot. Ander kan daak sê, maar jy leef in die illusie. Maar die werkelijkheid van God, die almachtige en beheer en bestuur, is een groter werkelijkheid als die geskimp en die geskreeuw van jou siele vijand. Mag die Heere ons die genade gee om hom te glo en te vertrouw. Ons derde held, daarmee gaan ons afsluit. Hy sit in die gevangenis, hy het een maat by. Dis natuurlijk Paulus en Silas. Hulle sit in die center van een gevangenis. En nou weer eens, hier is een donker prentjie. As jy na hulle kyk, dan lyk hulle glad nie na oorwinnaars nie. Dit lyk asof daar geen uitkomst daar is nie. Hulle sit in die binnenste van een gevangenis. Als ons daar kon wees en ons zou deur daar die tralievensters en zwaar grendels en ijsterdeure vra, maar waarom is hulle hier? Waarom lyk hulle so? Want hulle is naak, hulle is stikkend, hulle is geslaan. Dan sal die wacht voor langs jou vir jou sê, wel, hulle is deur die Romeine geslaan, want hulle het die waarsende gees uit de vrou uitgedryf en diese baas was ongelukkig oor dit. En hulle is beskuldig van vreemde sedes. En dat hulle vreemde leringe verkondig. En dat hulle in opstand is teen die Romeine.
En uiteindelik het die owerhede hulle met baie sla uitgekleed, sê die woord. Hulle kleed is van hulle afgeskeer. So hulle sit daar. Dis amper middernag, dis donker, dis koud. Hulle sit in ijzergrendels, hulle het nie eens kleren aan nie. En as ons nou daar kon wees, en ek en jy daar kon wees, en ons sou so na die prentjie kyk, dan sien ons, dit gaan nie goed nie. Dit gaan regtig nie goed nie. En as jy na daardie persoon sou kyk, kon jy dalk vra, maar wonder, kom ons sê nou, ons kan in die omstandighede en die tyd daarin beweeg. Dan kon ons dalk vir onsself die vraag afvra, maar is dit nie die man wat gepraat het van meer as oorwinnaars? Het jy nie ergens gehoor dat daar is een perkamentrol geskryf waarop staan, ons triomfeer altyd in Christus nie? Jy sien hier geen oorwinning en niks van meer as oorwinnaars en triomf nie. En jy kan daar by jouself wonder, maar is dit die man waarvan jy gehoor het, die een giftige slang gepik is, en mense wil hom kroon as een koning, maar hy is onder hulle uit en hulle het hom gestenig en verdood achtergelaat nie. Hierdie man, waarvan die wereld die mense eintlik gaande was, want jy weet, hierdie man was een geweldige vervolger van die gemeente, dat iets dramatisch by hom gebeur, waarvan hy getuig dat hy het ander God ontmoet, die God wat jy ken, hy het Christus ontmoet, en van hom het hy geskryf en gepraat, en oral waar hy kon getuig, dat hy die Here is, en dat in hom het ons die oorwinning. En ek denk dat as een mens daar kon wees, en jy so na Paulus en Silas kon kyk, dan sou jy sê, wel, van alles wat hulle gesê het, en alles wat jy gehoor het, en alles wat jy dalk gelees het van hom, dis nou alles verby. Wel, Paulus, Silas, jy het mooi gekom tot hiertoe. Dis alles verby. Hierdie God waarvan jy praat, Christus, daar is niks van dit nie. Julle boodskap is tot een einde gekom. Niks van die triomf en die oorwinning nie. Dis verby. En ek denk as jy daar so kyk na hom, dan sou jy vir hom en sy maat, jy sou vir hulle part moed opgee. Jy sou sê, wel is tyd om huis toe te gaan. Dit is in alle geval amper middernag. Is tyd om huis toe te gaan. Hulle is nou maar gevangenis, en laat het maar so wees. Maar dan as jy daar kon wees, en jy wil omdraai, dan begin jy hoor hierdie manne sing. En ek denk as jy daar kon gewees, het sou jou dit laat omdraai, want nou sou jy verwag, hulle sing een of ander opstand liedjies teen die owerheid. Jy sou denk dat hulle sing, hulle kreeliedere, woorde, hulle vloek, hulle skel, hulle die toppunt bereik van hulle moedeloosheid, en nou al wat oorblij is weerstand, weerstandsliekies, opstandsliekies. Maar dis nie wat in hulle hart is nie. Want Handelinge 16 sê, hulle sing liedere tot eer van God. Hulle aanbid God. Hulle loof die Here. En as jy daar kon gewees het, dan sê jy vir jouself gesê, wel hier iets is iets anders in hierdie mense, wat ek nie gedink en verwag het nie. Op die oog af lyk hulle meer as verloorders. Maar as ek so na hulle luister, is hier iets anders. En as hierdie manne sing, dan begin daar iets gebeur, 'n aardbewing kom. Hierdie boeie val oop, die ijzergrendels om hulle voete, die blokke om hulle voete, gaan oop. Die deure swaai oop. En ek dink as ek daar kon gewees het, sou ek nou vir Paulus en Silas gesê, Paulus, Silas, dis tyd om weg te kom. Daar is die deur, maak dat julle wegkom. Die Romeine soek julle, die soldate gaan nou aangehardloop kom.
maar hulle doen dit nie. Vandaar kom een man na hulle toe aangestap. Een man. Hy is die tronkbewaarder. En hy vra net hierdie vraag. Meneere, wat moet ek doen om gered te word? Nou weer eens wil ek sê, as ons daar was, as ek dalk daar was, sou ek vir Paulus en Silas gesê, Paulus, Silas, maak 'n afspraak vir volgende week met hierdie man. Dis nie nou die tyd om aandag aan so 'n vraag, so 'n man te gee nie. Dis nie nou die tyd nie. Jy moet nou wegkom. Die deur het oopgegaan, die boei is af, jy weet nie hoe nie, maar jy weet dat het gebeur. Jy weet, dit is 'n goddelike ingryping. God het gegee dat hierdie mense kan wegkom. Maar hulle kom nie weg nie. Hulle bly daar. En hulle antwoord hom. Glo in die Heer Jesus Christus en jy sal gered word, jy en jou hele huisgesin. Weet jy vriende, dat dit is God se held. Om tyd te maak vir een siel. Om, wanneer jy in jou grootste nood en behoefte en probleem en bekommernis mag wees, te besef dat die verlore nood van iemand anders is groter as jou nood. Om te besef dat hierdie nood van hierdie man, as daar nie 'n einde kom aan hierdie verlore nood nie, sterf hy verlore. Dis God se held. Wat sê, ek dink nie nou aan myself nie. Ek dink nie nou aan my gerief, my omstandighede, my wegkom, die pad wat ek nou moet gaan nie. Maar ek dink aan hierdie man, wat vir my vra, meneere, wat moet ek doen om gered te word? Want eintlik het hy gesê, meneere, ek is verlore. Ek is ongered. Dis die helde wat God soek. Dis die mens wat uiteindelik, al het hulle nie die aardse, die menslike applaus, medaljes en ophemeling nie, die engele laat juig, die hemel laat luister, wanneer die evangelie van Heer Jesus aan een siel verkondig word. En dit, liewe vriende, is ons taak, dis ons werk, dis ons roeping, elke een soos wat ons hier is, om te luister na hierdie vraag. Mense sê dit nie altyd soos hierdie tronkbewaarder het gesê het nie. Hulle lewe sê dit, hulle omstandighede sê dit. Wat moet ek doen om gered te word en om tyd af te staan aan die redding van daardie persoon? So wie is God se helde? Dis hulle in wie daar 'n vuur en 'n passie, 'n liefde, 'n blydskap in hulle binneste is oor die geleentheid om die evangelie aan iemand te verkondig. Vriende, mag die Here ons die genade gee om deel te wees van God se helde, gekamoufleerde helde. Gideon, ag Here, ek het niks. Waarmee sal ek? Gideon, gaan ek sal met jou wees. David, jy het my leer ken daar agter die skape. Jy ken my, jy vertrou my. Dis God se held. En ek dink as ons Paulus se helde, as ons dit so kan noem, helde daad kan opsom, waar my held was, dan kan ons net sê, dit staan in Galasiërs 2:20. Ek is met Christus gekruisig. Ek leef nie meer nie, maar Christus leef in my. En wat ek nou in die vlees leef, hierdie stukkie leef wat ek nog oor het, of dit nog 10 jaar, 20 jaar, 30, 40 jaar is, leef ek deur die geloof in die Seun van God, wat my lief gehad het,
en homself vir my oorgegee het. Mag die Heere ons help om helde te wees, gekamoufleerde helde, wat iets vir Godse saak doen en beteken. Amen. Kom ons by.